Het jy al ooit daaraan gedink dat luister, gebruik jou ore, een van die grootste dade van liefde in vandag se tyd is? En daarom is dit so belangrik in die gesin, van ouers na kinders, om te luister na mekaar. Ons sê altyd ons moet mekaar lief hê. Maar wat is die praktyk? Wat is die hande en voete van lief hê? Luister is een van die belangrikste. Luister is 'n daad. Luister vra jou tyd, luister vra jou energie, luister vra jou fokus en so kan ek aangaan en aangaan en aangaan. Wat vir jou kind wys, pa en ma luister na my, hulle het my lief. Weg van skerms af, weg van die foon, weg van die televisie af. As jy luister, vra. Moenie net antwoorde gee nie. Ons is te vinnig met antwoorde. Vra. Ek sê altyd, kom by die wortel van die probleem. Die probleem is dalk nie in die boom se takke nie. Die probleem is dalk nie in die stam nie. Die probleem lê in die wortelstelsel van die boom. Vra om by die wortels uit te kom, die ware probleem uit te kom. En weer, moenie te gou antwoord nie. En nog 'n belangrike ding, moenie hulle nie in die rede val nie. Laat hulle praat. Al praat hulle nonsens, ten minste voel hulle gehoor. En dan kan jy inkom en jy kan raad gee, jy kan advies gee en jy kan begeleiding gee. Hê lief deur te luister.